Lassia is een van daardie studenten wat my as onderwijzeres inspireer om meer te doen. Haar techniek en haar sangtechniek en alles wat sy kan doen, verbeter elke week. Jy laat my tong knoop, want jy maak my nervous. Omdat jy al amper beter as ek is. Amper. Nee, jy is al. Ek en Lassia lag altyd baie lekker in die klas en sy het hierdie jaar ongelooflik baie vermag. Sy het deelgeneem aan die Pierneef Jongsterre reeks. Sy het by die Groot FM jou groot talentcompetitie A++ verdien. Sy het haar graad 5 raakskool eksterne eksamen met meriete geslaag. Ek is ongelooflik trots op jou. Sy sing vandag vir julle All I Want van Olivia Rodrigo. I miss the days when I was young enough.